Goeiemiddag, goeiemiddag. Ons is weer eens geseën, ons is weer eens, is ek en u deurgedra in die oorwinning van Christus Jesus. En ek kom gewoon net vanmiddag, op hierdie koue middag kom ek gewoon net in, net om vir u te sê wat God vir my sê in Sagaria 8. Hy sê Sagaria 8, hy sê in vers 14, want so sê die Here van die leerskare, nie wie nie, die Here van die leerskare sê so, nie Koos wat so sê nie, die Here van die leerskare wat so sê, en hy sê, soos ek my voorgenem het om julle kwaad aan te doen. En die Here sê so, soos hy hom voorgenem het om kwaad aan julle te doen, né? Klink hier reg, hè? Jy gaan nou seker dink ek lees uit die verkeerde Bybel uit. Maar God het gesê, soos hy hom voorgenem het om julle kwaad aan te doen, toe julle vaders my vertoorn het, sê die Here van die leerskare, en ek daar geen berou van gehad het nie. God sê, toe hy hom voorgenem het om kwaad aan ons te doen, het hy geen berou daaroor gehad. En u sê, u die nette God van liefde. So wie is hierdie God? Wie is hierdie God dan? En wat is sy doel dan? Om kwaad aan ons te doen. Hè? Oor wat ons voorvaders gedoen het, maar Here, is dan nie ekkie? Is dan nie ekkie? U sê self is oor dinge van my voorvaders, is nie oor dinge van my nie. En u is nie berou oor die dinge wat u aan my wil doen nie. Hè? Oor my voorvaders, ek het niks gedoen nie. U sê self so, ek het niks gedoen nie. En maar die Here sê, en hy daaroor geen berou gehad het. Nou hoekom het die goeie God dan geen berou oor die kwaad wat hy ek en u wil aandoen nie? Oor 'n ding wat ek en u nie gedoen het nie. Huh? Hoekom? Wat is sy doel daarmee? Want hy moet tog ergens iets moet sin maak. Iets moet sin maak. Huh? En hy sê, en wat ek hier uitkry, is dat God vir ek en u 'n les wil leer. Hy wil vir ek en u iets wys wat vir ek en u versteek is. En ek en u gaan dit vind wanneer ons dieper gaan. Dieper gaan, altyd dieper gaan in die woord in. Huh? Dieper gaan in hom in. Soms wil ons net groei. Maar ons het die diepte nie. Huh? Ons het die diepte nie. As soos 'n mielieplant, né? Het jy al 'n mielieplant gesien? Hy is lang. Hy is langer as ek. Ek is 1.72, né? En 'n mielieplant is langer as ek. Baie langer as ek, né? Maar sy wortels is nie so diep nie. Sy wortels is so, jy vat sommer jou twee hande en jy trek vir hom uit, né? Sometimes kry jy 'n boompie. Hm? Hy boompie is dun en maar sy wortels is diep. Huh? So God wil hê ek en u moet diepte kry. Behalwe die feit dat ons groei, moet ons diepte hê, sodat ons kan staan wanneer hy kwaad aan ek en u doen om ons lesse te gee. Want sy kwaad is nie om te vernietig nie. Dis nie om ons te vernietig nie. Hy sê nie wil ons doodmaak nie. Hy sê om ons kwaad aan te doen. Om ons kwaad aan te doen. En toe sê, ja, hy beplan. Vandag gaan ek ons lewe moeilik maak, man. Vandag gaan ek het doen. En Koos het nie diepte nie. So hy gaan dink is die duiwel. Dan gaan hy die duiwel bestraf. En niks gaan vir hom change nie. Want hy span die verkeerde wapens op die verkeerde plek toe. Nee? En sy vriende en sy medegelowiges gaan vra, wat het hy gedoen? Wat het hy gedoen? En hy sê self oor dinge wat my voorvaders gedoen het. En so gaan dit nie net wys dat Koos het nie net diepte nie, Koos het nie net groei in hom nie, ook sy medebroers en susters het ook nie groei in hom nie, want hulle kan ook nie sien dat dit ek die goeie Here is wat kwaad beplan en kwaad doen en geen berou daaroor het nie. Maar so het ek my weer voorgenem om in hierdie dag goed te doen. Nadat hy kwaad gedoen het, aan ons kwaad gedoen het, en nadat hy nie eens berou daaroor gehad het nie, kom hy nou terug en hy sê, oké, right. Maar nou het ek alweer besluit. Ek wil nou goed doen aan julle. Onthou, hy het gesê, nie om ons dood te maak nie, né? Hy het gesê, hy wil net kwaad aan ons doen, nie dood maak nie, né? En nou kom hy terug, hy sê, oké, right, jy het hier staan, ek het jou nou geleer, jy het nou begrip van wat ek wil gaan vir jou wil sê. So nou gaan ek weer goed aan jou doen. Die Here wat ons dien, is 'n wonderlike Here. Ek en u moet weet wie ons dien en die Here seën.